'n bejaarde echtpaar is woensdagoggend om 3 uur in hul tuinwoonstel in Sophia Town aangeval. Die man is na bewering 2 keer met 'n mes gesteek en het op die toneel aan sy wonde beswyk. Sy vrou is gewurg, maar nie ernstig beseer nie. Dit is die tweede moord hierdie maand in die omgewing. Dit kom nadat die amptelike misdaadstatistieke van dese week uitgereik is. Daar was in die afgelope jaar 16 moorde in die omgewing, 'n bykans 6% afname teenoor 2014. Die meeste misdaad in ons area is dwelm verwant. Ons wat ons arresteer gewoonlik is ons van Westbury af. Ons wat jy kan sien dwelm gebruikers is. En dit is ook natuurlik die probleem met die koppies waar daar rowers is. Hulle het die vrouwtjie in die huis voor hier aangeval. Sy het nie seer gekry in daai insident nie. En dan die huisroof wat hulle ouers aangeval het agteroor. En dan die moord is in ons tweede enetjie vir die maand. Vorige een was 'n straatroof gewees, trok jou gesteek het. En hy is oorlede op die toneel ook.